Ja, en toe kom Hans, maar wie, dit is wat,
Dis maar net soos die Here werk. My handskrif is soos my paal. Dit sal nooit reg gewees het as hy Dawid se naam. Baie gestel op die naam daar. Baie ek moet sê, ek is in 'n mond teleur gestel dat ons kinders nie ons nou nie nou nie vir my nie, want ek is nie 'n goed soort nie. Ja, op my jas. Ja, so, die oudsteen is dit. Sakker. Okay, daar is, dan is die opa wat dood is, die opa kooitje. En toe die Caleb en die kwam Caleb en dan die Madeleine het dan gehad hoe lang gekry het. Is dit Madeleine? Maar sy is Madeleine. Maar dit is Madeleine. Maar en die sienkie wat hulle nou kry, Caleb. Oor dis die enetjie wat is reëns in die sien, hy sê 6. Okay. Ja, maar Lynne het wat Madeleine nog moet sê wat is okay. Want hierdie enetjie se naam is Olivia. Ja, dis my so mooi. Ons sê met daai maar dis nou. Eintlik moet sy my naam kry. Ja, dis okay. Ja, toe hoor ek nie sy naam. Laat sy ouma se naam was en dan ja, ek het gedoen dat staan. Ja, maar die ons het dit sy is dood en al daai stories. Ja. Al daai stres van mense wat maak so. Ek sien man. Dis daar. Ons het nou gesê jy kan niks doen. Anyway, Johannes Jacobus ge 'n glipsie. Dit's net 18 maande na. Dit skinder was 18 maande toe. Ja, dit is gebore. Ja, ek het. Toe ek het maar het nou skets gekom, hè? Ja. Nee, hy was net nou maar. Nee, hy baie wag my insig. Ek kan dit nie bietjie tyd hou nie. Hulle is baie verskillend. Hulle is baie gelyk. O, verskriklik. Natuurlik. O, die naam is in blue eye. En jy nou die blue eyes. My was die blue eye. Nee, ou van my ouers. Dit klink nou soos 'n my favorite Mia. It's pretty fair. Ja, hulle weet nie wat in my hart aangaan nie. Ek sê van jou wat nie. Ek het die woord gesê, ja, ek is baie bevoorreg. Ek is baie bevoorreg. Ja, ek verseker. Sy wou net niks van my wat met my gedoen gehad het, dis 'n klein lasie, maar daarom het sy it wasn't specifically elderly, there was not niemand. Oh my god. This is my minister work. Okay, let's go to the younger sister. 5 years. Nou afhaal van haar borsa, want sy sal seker nog aan haar ma gedrink het tot sy 10 jaar oud was. Sy sê haar ma is nou klaar. Sy los sy haar vir 2 jaar by my, dat sy nou nie gedrink nie. En sy mag sy gewinde en daar in die kerkklas ingevlug en sy beskreeuw te geskop. En ek het haar gesing en stories vertel. Dus ik moeg is dat wat ik haar van leef had tussen mij en dag. Dat zei ik ook, want ze is nou moeg geschreeuwd. Zei dat ook wel. Oorgekomen. Ja, dat is oké. Maar dat was wel moeilijk. Ik ben zo zeker nou nog allemaal. Ik lijk niet meer gewoon. Dat is een haak als niks voor dat. Ik is precies als jij wordt normaal. Ik ben ook al getrouwd is. En dan blijf ik naar huis. Dus ik ga op een draai. Baie heel goed. En dan steroids hier. Ja, spijtig. Kleine trompen van die steroids. Ja, because at first he was like, I could have all the balls that I've done, alles wat ik moet, I could have set on it. I get trompen. Can you just, bronchitis with that?
and I left my old steroids in here, and I could buy a crap on the crate, it doesn't matter, but like this. So I won't do this for the best. Stand. Met lijn was zo dood. Want zijn kleed is gewoon, dus hij was.
said to my mom, you know, two things move on all of us. Ma le baie sono anche tutte belle, no? Certo. Ecco, scopo. E non so. Non è un altro. Non è un altro. Certo. Dove vanno?